Sy hart is baie seer dat sy pa weg is. Sy plaas is nou alleen en kaal. Hy sê sy baas het elke jaar goed vir hom gesorg. Hy sê hulle sal nie sonder hulle baas geleef kry nie, hulle gaan net in die pad staan. Eerste goed het hulle gesing het, het hulle gesê ons pa is hemel toe, en die tweede een is ons God is groot, grote God. So as Well, I'm back to